Goeiemôre, dis alweer wiskunde tyd. Skuif nader, ons gaan vandag die optelmethode 2 en ook optelmethode 3 doen. Jy benodig jou horlosie, wat ons die 24ste April vir jou gegee het. So ek dink jy moet hom gou gaan soek, jy kan die wag 'n bietjie knoppie druk. Jy kan ook jou spreikaarte vandag gebruik en jou getallekaart. Dit alles gaan jou help om sommer 'n baie suksesvolle les te hê. Aan die einde van die les sal jy die tweede getal kan opbreek en dan die 10 by die eerste getal tel en daarna die 1 bytel. Dis metode 2. Jy gaan ook al twee die getalle kan opbreek en dan die 10 by mekaar tel en die 1 by mekaar tel. En dan die twee antwoorde by mekaar sit. Ons het dit reeds verlede kwartaal gedoen, nou word die getalletjies maar net groter. Skuif jou horlosie vir juffrou nader, dan sit jy die kort wyser dat hy vir die 7 kyk en jy stel die lang wyser op die 12. Dan sê jy vir my, hoe laat is dit? Dit is heeltemal reg, dit is 7 uur. Nou wil ek hê jy moet jou horlosie 3 ure later stel. Dink daaraan, as jy 7 uur by die skool aangekom het en 3 ure later is dit pauze, hoe laat gaan dit dan wees? Ons begin by 7 en ons tel 1 by, 1 uur by, dan is dit 8 uur. Dan tel jy nog 1 uur by, dan is dit 9 uur en nog 1 uur by, dan is dit 10 uur. Wanneer jy dit nou op jou horlosie wil wys, onthou as 'n uur verby is, wys die lang wyser vir die 12. Die kort wyser moet nou presies vir 10 se lang streepie wys en daar wys hy nou na 10 uur toe. Hoe laat is dit op hierdie horlosie? Die lang wyser is onder by die 6. Hy was daar bo by die 12, nou het hy mos die helfte van die horlosie geloop en hy is onder by die 6. Die kort wyser staan tussen die 8 en die 9. Stel jou horlosie ook daarop en dan sê jy vir my, hoe laat is dit? Die 6 sê vir ons half tussen 8 en 9, waarheen is hy op pad? Hy is op pad na die 9 toe, daarom sê ons half 9. Nou moet jy hierdie selfde se tyd 1 uur later stel. Omdat hy nou by die 6 die lang wyser was, gaan hy reg om die horlosie loop. Want as jy reg om die horlosie loop, is 'n uur verby. Jou kort wyser gaan daar waar hy tussen die 8 en die 9 was, gaan hy stap tot tussen die 9 en die 10. Dan is net 1 uur later. Dan wys die lang wyser nou onder by die 6, die kort wyser wys tussen die 9 en die 10. Dis 'n uur later en ons sê dit as half, waar hy by die 6 is en tussen die 9 en die 10, hy's op pad na die 10 toe en ons praat van half 10. Half 10 is 'n uur later as half 9. Stel vir my jou horlosie dat die kort wyser tussen die 1 en die 2 is en die lang wyser op die 6. Hoe laat is dit? Waarheen is hy op pad? Kyk, hy is op pad na die 2 toe, daarom sê ons dis half 2. Hy is reeds verby 1 uur, daarom kan jy nie sê dis half 1 nie. Jy moet nou vir my jou horlosie 2 ure later as half 2 stel. Wat nou gaan gebeur is die lang wyser gaan hard werk. Hy gaan daar onder van die 6 af 2 keer reg om die horlosie loop. Die kort wysertjie gaan maar 'n kort entjie stap. Hy gaan waar hy tussen die 1 en die 2 was, stap hy tot tussen die 2 en die 3. Dan is dit half 3, dis 'n uur later. Dan stap hy weer van daar waar hy tussen die 2 en die 3 is, tot tussen die 3 en die 4, dis die tweede uur, dan sê ons dit gaan half 4 wees. Wys vir my, hoe gaan jou wysers lyk as dit half 4 is? Die lang wyser
gaan op die 6 wees, en die kortwijzer gaan mooi precies tussen die 3 en die 4 wees. Wanneer jij dit op je werkkaart teken, onthou, het ons gesê moet jylle nie pijle teken nie, want jylle teken meestal die pijle baie groot, en dan kan een mens nie mooi jou tyd sien nie. Kom ons kyk nou na optel metode 2. Jy kan ook, as die les verby is, kan jy na aanbieding 4 van die 14de Mei gaan kyk. Daar het ons ook optel metode 2 gedoen met kleiner getalle. Ons gaan nou net groter getalle gebruik. Nou het jy jou spreikaarte nodig, ek hoop hulle is uitgepak soos juffrou vir jou geleer het toe ons oor plekwaarde gesels het. Breek nou die tweede getal op met jou spreikaarte. Die tweede getal is 25. Tel vir my die kaartjies op wat 25 maak. Dis reg, dis 'n 20 en 'n 5. Jy gaan nou eerst die 20 by die 42 moet tel en 'n antwoord kry. Dan gaan ons die 5 by daai antwoord tel en 'n finale antwoord kry. Kyk op die volgende skyf. Hier is jou som. 42 plus die 20. As ek op my getallekaart kyk, daar is 42, dan tel jy vir 10 by, dan is ek by 52, dan tel ek nog 10 by, dan is ek by 62. Jy kan nou die kaartjies optel wat 62 maak, dis mos 'n 60 en 'n 2. Nou moet jy jou kaartjie 5 bytel, en dan gaan jy nou bysit 1, dan is jy by 63, 2, dan is jy by 64, 3, dan is jy by 65, 4, dan is jy by 66, en 5, dan is jy by 67. Tel vir ons 67 op, dit is 60 en 'n 7, en jy skryf die 7 op die 0se plek. Die nuwe antwoord is 67. Breek hier nou ook die tweede getal op, het jy al jou kaartjies weer op die regte plek gebere? Die tweede getal is 43. Tel hom vir ons op, dis 'n 40 en 'n 3. Nou gaan ons 34 plus die 40 by mekaar tel. Dit is 74. Want as ek by 34 staan en ek tel 10 by, is ek by 44. As ek nog 10 by tel, is ek by 54. Nog 10, dan is ek by 64. En as ek my laaste 10 by tel, is ek by 74. Nou tel ek die 3 by, en denk ek aan my graad 1 somme, 4 plus 3, gee ook vir my 7, 7 ene plus 7 tiene, dan is my antwoord 77. Onthou, jy mag jou getallekaart ook gebruik, maar is baie makkeliker met jou spreikaarte. Optel metode 3, hier breek ons al twee die getalle op. Jy kan ook weer gaan kyk na aanbieding 5, en dit was die 15de Mei gewees. Hierdie gaan môre se bakkies wees. Breek al twee die getalle op, en dan tel jy by my kaar. 10 en die 1. Jy moet nou 48 vir juffrou optel met jou spreikaarte, en ook 31. Dan gaan ons hulle van mekaar afskuif, as ons die som wil doen. 48 is dan nou my 40 en my 8. Ek sit my handjies daarom. 31 is 'n 30 en 'n 1 en ek sit my handjies daarom. Nou gaan ek die 10e by mekaar sit en die 1e by mekaar. So 30 beweeg daai kant toe en 8 beweeg na die 1e toe. Hoeveel is 40 plus 30? Dit is dieselfde as 4 plus 3,
met net een 0 achter. Dit is 70. So jy moet al twee die kaartjies neergesit het en 70 optel. Hoeveel is 8 plus 1? Sit 8 en 1 neer en tel jou nieuwe kaartjie op, wat 9 is. En nou, wat doen jy met die twee kaartjies? Jy skuif die 70 nader en jy sit jou 9 bo op die 0se plek, sodat jou nieuwe antwoord 79 is. Sien julle, dis sommer baie makkelijk. Kom ons doen nou hierdie som stap vir stap. Tel vir juffrou 54 op en tel ook 15 op. Daar is 54 en daar is 15. Nou die eerste stap wat jy nou moet doen, is jy moet vir 54 opreek en daar in die handjie sit, dis 50 en 'n 4. En 15 is 'n 10 en 'n 5. Wat ons nou gaan doen is, ons gaan die 10e by mekaar sit en ons gaan die 1e by mekaar sit. Nou moet jy vir juffrou jou kaartjie 50 en jou kaartjie 10 by mekaar tel en omruil vir 'n ander een. Hoeveel is 50 plus 10? Het jy 60 opgetel, dan was jy reg. Hoeveel is 4 plus 5? Sit hulle terug en tel vir ons 9 op. Nou skuif ek die 2 by mekaar en die 9 gaan bo op die 0se plek. Onthou, hy mag nie op die 10se plek gaan staan nie. My nuwe antwoord is 69. 54 plus 15 is 69. Kom ons doen gou die laaste som saam. Pas op, ek sien hier gaan 'n uitvang wees. Pak vir my 46 en pak ook 15. Daar is 46 en daar is 15. Nou breek ons al twee getalle op. 46 is 'n 40 en 'n 6 en 15 is 'n 10 en 'n 5. Wat moet ons nou doen? Ons moet die 10e by mekaar sit en ons moet die 1e by mekaar sit. Dan tel ons die 10e by mekaar. 40 plus 10 geef ons 50 en 6 plus 5 is 11, so jy met 'n kaartjie 10 en 'n kaartjie 1 optel. Nou sal jy sien dat ons 2 10e kaartjies het. Gaan ek nou 50 bo sit of gaan ek 10 bo sit? Nee, nie een van die twee nie. Ek gaan hulle twee by mekaar tel. 50 plus 10 en ek gaan hulle omruil vir kaartjie 60. Dan skuif jy vir kaartjie 1 daarbo op en my nuwe antwoord 46 plus 15 is gelyk aan 61. Dit is nou tyd om werkkaart bladsy 11 te voltooi. Dis wat jy vandag gaan doen. Môre gaan jy bladsy 12 vir my voltooi. Jy moet asseblief netjiese syfers maak. Hierdie syfers wat jy op die skerm sien is beslis verkeerd. Lekker werk en onthou, jy het ook huiswerk en dit is bladsy 13. Moenie alles op een dag doen nie. Doen vanmiddag bladsy 13 en môre bladsy 12. Lekker werk.